Ek is nie net sy kind nie, maar ek is ook nou deel van die huisgesin van die Here. Wat ek nou sê, waag ek, ek waag dit om op tone te trap. Het lyk vir my, baie mense hou van die idee om 'n kind van God te wees, maar hulle hou nie daarvan om deel van die gesin te wees nie. Hulle hou van die idee dat hulle 'n kind van God is, maar hulle hou nie daarvan dat daar ander mense is wat ook kinders is nie. En is maklik, toets jou hart. Jy hou van die Here, jy is lief vir die Here, maar jy hou nie so baie van die mense wat die Here dien nie. Iemand het eendag gesê, jy beter hou van die kerk, want dis die mense wat die ewigheid saam met jou gaan spandeer. As jy nie hou van die mense by die kerk nie, dan gaan jy nie hou van die hemel nie. Okay, dis nou nie heeltemal so nie, want ons gaan allemaal verheerlik wees, ons gaan heilig wees daar, en dis gewoonlik die goed wat ons pla van mense, wat maak het ons nie van hulle hou nie. Nou, Paulus skryf vir Timoteus, en hier is 'n belangrike ding. Hy sê, hy beplan om vir Timoteus in Efese te gaan kuier, maar hy kon dit nog nie gedoen, nou skryf hy vir hulle, en hy sê vir Timoteus, in geval my koms vertraag word, sal jy dus weet hoe iemand hom moet gedra in die huisgesin van God. Wat is die huisgesin van God? Nou gee jy 'n bietjie, hy braai 'n bietjie uit. Dit is die gemeente van die lewende God. Dis die gemeente is die draer en die beskermer van die waarheid. Hoor mooi, dis nie die individu wat die beskermer en die draer van die waarheid is nie. Dis nie ek op my eie nie. Ek is nie 'n lone ranger Christen nie. Dis die gemeente. En ek moet weet, as ek myself onttrek van die gemeente van Christus, dan onttrek ek my van die huisgesin. En die Vader is daar waar die gesin is. As ek my onttrek, is ek die verlore seun. Dan is ek die een wat weggestap het. Baie keer is ons mos op ons eie en ons dink ek hou my eie partytjie en die Here is saam met my, maar eintlik isoleer ek myself weg van die Here af en ek moet versigtig wees. Dit moet deel van my identiteit wees. Ek moet deel wees van die gemeenskap van die gelowiges. Natuurlik, ons gaan terug na die vorige punt toe. Ek is werklik 'n kind van die Here en ek hoop, dat as jy verby die spieël in jou huis stap, en jy sien jou gesig, dat jy daai ding in jou kop opspring en sê, daai persoon wat ek daar sien is 'n kind van die Here. Dis hoe jy moet kyk na jouself. Niks anders nie, daai persoon, Jesus het vir daai persoon gesterf aan die kruis, en ek kan 'n kind van die Here wees. So, maar ek is nie net 'n kind van die Here nie, ek is deel van die gesin. En dit beteken, voordat ek dit sê, Jesus leer ons, net om die punt verder te maak, Jesus leer ons om te bid, my Vader, wat in die hemel is. Wat moet ons bid? Ons Vader, wat impliseer dit? Ek is nie alleen nie. Dit beteken, selfs in my gebed, moet ek 'n kollektiewe gedagte hê van, ek is nie alleen nie. Ek is nie die enigste wat gered is nie. Dis 'n ons ding, dis nie 'n ek ding nie. Christenskap is nie 'n ek ding nie. Sê saam met my 1, 2, 3. Christenskap is nie 'n ek ding nie, dis 'n ons ding. En dit moet ons baie duidelik verstaan, want baie keer gaan ons op 'n pad af, waar die Here ons nie wil hê nie, omdat dit 'n ek ding is, en nie 'n ons ding nie. Die Here wil jou gebruik binne die konteks van die gemeenskap van die gelowiges, want ons is 'n geestelike gesin. So, hierdie is my mense. En weet jy, rarig, ek het dit laas week gesê, ek kan dit rarig met vrymoedigheid sê, ek hou van julle. Ek hou van julle, ek is lief vir julle. Nie uit my eie uit, uit my vlees uit, nie, maar omdat Jesus ons gered het en omdat hy ons anders maak. In my vlees sou ek altyd teruggetrek het en my eie ding gedoen het. Maar dis nie waarvoor die Gees ons roep nie. Die Gees roep ons om deel te wees. So, ek het laas week die vraag gevra, wie's enkel kinders, wie's enigste kinders, steek gou weer op die hande, wie's enigste kinders, ek wil nie gesien, moet nie skaam wees, jy gaan nie op julle pik nie, is allemaal, niemand enigste kinders hier nie, allemaal boeties en sissies, ok, dis goed, daar is, Jean is die enigste kind, ok, julle, wanneer ek kom by die koninkryk van die Here, jy is nie enigste kind nie, daar is baie kinders, so, ons gaan foute maak, kyk gou vir die ou langsaan, hy of sy gaan foute maak, hulle gaan foute maak, en dis ok, as jy gaan foute maak, luister, ons gaan nie as prins foute maak, Herman, ons gaan ons gedra, nee, ons gaan nie as prins foute maak, nie sê, ja, jylle moet my absorbeer nie, nee, dis wat ons gaan doen nie, maar ons gaan spasie maak, as jy fout gaan maak, gaan ons nie soos 'n ton bakstene op jou afkom nie, ons gaan jou lief hê, ons gaan jou help, en ons, hoor jy, ons gaan vir mekaar reguit in die hoek kyk, hoor jy, Marinda, stop het, stop het net, weet, baie keer gaan ons dit vir mekaar sê, en ons gaan mekaar hart in die oog kyk, maar luister, ek wil nie enige van julle, nou praat ek hard, jy mag nie opspring en sê, ek gaan 'n ander kerk soek, want hierdie kerk is lelik met my nie, hoorie, daar is nie tyd in die koninkryk van die Here om so te ding, sê asseblief amen,
Okay, dankie tog. Okay, so soms gaan ons foute maak, maar ons gaan kuier.